Ja, en 'n lekker hartlike maandagmôre vir jou. Die naweek's verby en die week lê voor. En wat beplan jy vir die week? Hoe dink jy gaan jy jou week uitgaan teen Vrydag? Nou kom ek gee vir jou 'n slim ou se woorde. En ek het hierdie goed raak gelees van 'n ou met die naam van Charles de Foucauld. Ek hoop ek spreek dit reg uit. En hy sê, hy rig sy lewe volgens hierdie instelling in. Teenwoordig vir God, teenwoordig vir mense. Wow, gee hom kans dat hy so 'n bietjie insink. Dat hy 'n bietjie insink. Daar is hy. Teenwoordig vir God, teenwoordig vir mense. En ek dink, dis hoe ek hierdie week van my wil beplan. Om daar te wees, teenwoordig in die teenwoordigheid van God, teenwoordig in die teenwoordigheid van mense, when they need you. Ja, ek dink hierdie gedagte kan dalk nog bietjie baie verder uitgebrei word, né? Maar vir eers, wees net teenwoordig, daag net op. Here, baie, baie dankie vir vandag. Dankie dat ons teenwoordig kan wees vir U en teenwoordig kan wees vir mense. Diensbaar in alle opsigte. Help ons deur hierdie dag om juis net dit te doen. Amen. Nou toe, jy moet 'n lekker dag hê. Bye bye.